Welkom by ons verkenning van effektiewe spanne en hul belangrikheid in die bereiking daarvan projeksukses. Ons sal delf in die eienskappe wat spanne suksesvol maak en die hindernisse wat hul prestasie kan belemmer. Eienskappe van effektiewe spanne is duidelike doelwitte, verrigting en motivering. Kommunikeer openlik om begrip te verbeter en konflik op te los. Definieer rolle om verwarring te voorkom. Bou vertroue en respek vir 'n positiewe omgewing. Gebruik diverse vaardighede vir kreatiewe oplossings. Doeltreffende leierskap lei, ondersteun en belyn die span. Hindernisse vir effektiewe spanne is swak kommunikasie en vae rolle veroorsaak misverstande en verwarring. Gebrek aan vertroue belemmer samewerking. Beperkte hulpbronne en botsende doelwitte verminder produktiwiteit. Swak leierskap lei tot swak besluite en onopgeloste konflikte. Ten slotte, effektiewe spanne word gekenmerk deur duidelike doelwitte, sterk kommunikasie, gedefinieerde rolle, vertroue, diverse vaardighede en effektiewe leierskap. Die aanspreek van hindernisse soos swak kommunikasie, onduidelike rolle en 'n gebrek aan vertroue is van kardinale belang vir die handhawing van spaneffektiwiteit en die bereiking van projeksukses. Dankie dat u by ons aangesluit het.